Vanaand sal ek nie kan slaap nie, Alet. Ek is te baie onstig. Ek weet nie wat om met Frankie te maak nie. Petra se brief het my onstig en nou Frankie weer. Ek het nie daarvoor gevra nie, antwoord hy. Wat gaan jy doen? Werk? Jy kan nie werk as jy so voel nie, meen sy. Buitendien sal jou kragte dit nie hou nie. Jy werk byna nag en dag. Een mens het net soveel krag en nie meer nie. Kom slaap, maar nou. Of kom rus net in jou bed. Ek sal nie nou kom slaap nie, antwoord hy, en laat sy sak sy oë. Die dier gaan weer toe. Hy wil werk, werk, werk. Die blankes vertel van al die leed wat daarin die hart van die kleeling is. Die blanke weet mos nie van die smart wat apartheid aan Frankie, Sare en Pietro gebring het nie. Hy kan verstaan. Sy een kind is mos wit aan die ander brein. Die laai word oopgetrek en hy haal sy manuskrip uit. Die groot horlosie slaan 12 sla. 38, Tafelberg, skryf hy en onderstreep die woord. Toe trek hy dit dood en skryf, my ou Boland. Toe begin hy skryf vir Anne, krap hy totdat daar uiteindelik staan. Sal hul wat na my kom en ook ou Tafelberg sal ken, die krant sal lief hê en die den, die kloewe, bosse en slingepaaie wat voete voor my uitgetrap het, weet dat daar in my geleef het, een slingepad wat liefde uitgekap het vir bosse, kloof en den, en my pen, die leed van eeuw by mekaar gekrap het, die leed van brein wees, maar ook ken en lief het nes die blanke, ou Tafelberg, Simonstad, Rooipijp, Krossie, die dokke, Hotnots Holland, Stellenbossie, gee aan my, bid ek as ek eendag sterf, die lied van Tafelberg, Royals en die banke, van Simondium en ou Perelberg, gee aan my, bid ek, een grote liefde vir die blanke. Dan verander hy die titel van 39 na Smart. Hy skaaf weer daaraan en uiteindelik staan daar. Ek wil weer gaan langs ou ijsbank, opvang van die seese glans, drink van die water uit Abrams krans, gaan le en droom by Elsie's hoek. Droom, God, waarom is ek nie blank, as in my woon dieselfde ere, dieselfde leed, dieselfde viere, as in my broer, die Diesman volk. Dan begin hy skryf aan 'n gedig wat al lank al in sy kop klop, klop om in woorde vastgelê te word. Hy skryf krap uit, skryf weer en uiteindelik staan daar 40, apartheid. Kraffies wit en kraffies brein, kraffies in elke kleer, kraffies groot en kraffies klein, letters teen die kraffies, wijn, brandewijn, lekeer, op die tafeldoek, porselein, kraffies, kandelare, geerig wijn, alles vir die wit en niks vir die brein. Sal daarvoor vir ons ook eendag wees se fees, waar bol diersel en satijn, weerkaats word in die wijn, sal ek in die bleke morrelig nog buiten staan en deur die ruit gewaar, kraffies, kandelare, geerig wijn, alles vir die wit en niks vir die brein. Kraffies wit en kraffies brein, kraffies in elke kleer, kraffies groot en kraffies klein, letters teen die kraffies, apartheid, wit van brein. Het skrik vir die woorde wat op die papier staan. Het hy dit geskryf? Derk sig en kyk na die horlosie. Vannacht het hy nie lus verslaap nie. Hy wonder of hier nie te baie skynste, te baie vooroordeel teen die blanke is nie. Hy wil hulle nie haat soos Frankie nie, nooit haat nie. Skryf vannacht, dink Derk, skryf wat jou hart voel en as dit nie goed is nie, kan jy dit morgen oormorgen opskuur. Laat die haat ook maar uitborrel, want dan sal die liefde goue kom. Dan kom berusting in sy hart, en sonder dat hy juist bewus van die woorde is, skryf hy 41, Johannes. Ek wil ook kies soos hy, die plek daar teen sy bors, toe hy
daar uitroep, ek het dors, het hy my beker self gedrink. Daar is nou glit in Derkse gesig, die eensaamheid, Frankiese beskuldigingen, Petrusse brief en Louis Beegse woorde het iets in hom laat ontwaak wat nou teen sy borst stamp en stoei. Hy moet skryf nou, vannacht, uiteindelik kom daar weer vorm en hy skryf een strofe weer oor, dan volg nog een en nog een, soms glimlach hy hem, om later weer ernstig te word. Die blanke moet verstaan, verstaan dat hy ook lei. Een kleeling kan ook so veel soos die blanke lei. Hy wil dit vertel, een kind wees, ook in die son van Gods liefde staan, al weet die blanke dit nie. Daarom sal hy skryf, vir vandag en morgen. 42. Versugting. In elke breinhart is daar een stille wee. In elke brein is maart, een kindjiese gebee. Dis beter, dink Derk, dis baie beter. Die blanke sal verstaan. As ek na kinkie luister wat sy gebiekie doen, dan weet ek of ek met God my skepper is versoen. Versoen dan hier die hart so brein, versoen dit nog vannig. Want ek wil geen haat ooit kuster, teen diesman, groot of klein. Die deur gaan oop. Derk, weet jy hoe laat het is? Het is 2:30. Wanneer kom jy slaap, my man, vrou let? Nou, vrou, ek wil net 'n paar gediggies regskaf. Dit het nog nooit so goed gegaan soos vannacht nie, vertel hy. Hoeveel het jy dan geskryf? 4-5 gedigten en alles wanneer die ou hart wat so brein is. Ek noem dit somme brein soos 'n kindjie sal sê. Professor Beeg begryp al. Die ander blanke sal ook eendag verstaan, let. Sy kom by hom staan. Sal jy ooit erkenning kry, my ou man? O ja, ek kry dit reeds van professor Beeg, die huisgenoot en van baie blankes, antwoord hy. Ek hoop dis waar, sê sy. Hy sit sy pen neer, a let raai, a let weet ook van die laaste weekie apartheid wat daar tog is, apartheid wat nie net le en woon buurt is nie, maar wat diep is nie. Dit was vanavond in Frankiese woorde en dit was in Petrusse brief. Dis 'n grens. Oor hierdie grens het Petrus gestap, maar hy sal nooit daar oorkom nie. Het hy hom al hiermee versoen, hierdie grens wat diepe lê as apartheid, en die kleeggrens, het hy? Vrou, waarom wil jy my geloof vernietig, vraai? Is daar nie twee gelowe nie? Een vir die witte en een vir die breine, wil sy weet. Dit sal met apartheid verdwijn. Let, sal dit, sê sy, en stap uit. Hy is weer alleen. Sal dit? Hy prevel. Let is teen die glas. Apartheid, wit van brein. Ja, dit sal. Ek sal my lewe daaraan wy, so dat ons ook 'n volk kan word en groot wees. Nie nodig het om oor die kleeggrens te stap, soos Petro nie. Arme Petro, wit en toch nie wit nie. My arme kinkie, sug hy. Derk bly nog staan. Hy moet glo, al glo niemand meer nie. Al het het eerst by hom gestaan, maar nou skaar sy haar by Frankie en Sarah. Hy wil. Een mens weet nooit wat hy wil dink nie. Toe gaan hy kamer toe, sonder dat daar juist vrede en rus in sy gemoed is. Alette is wakker, maar hy wil nie met haar praat nie. Hier die gees van onverdraagsaamheid tussen wit en brein is oorzaak dat daar al verwydering tussen hom en sy mense is. Nogtans moet hy glo en bly glo. Dit help nie om te raas en te kere te gaan nie. Red vir sy mense wat daar te red is. Petro het hy verloor. Heywood verstaan hy nie meer nie, en Frankie het 'n lelike, afskuwelike haat teen elke blanke. Sal hy sy taak op aarde kan volbring?